praat van Carnival City. Nou, Carnival City bied vermaak aan die julle. Bereikbaar, ek. Gelukkige vermaak vir die hele gesin. Vir die kinders, excuse. Vir die kinders. Ek het letterlik so vir die kinders. Excuse. Wonderbom. Ek wonderbom sê ek wonderboom. Die vaart vertrek van Kaapstad en besoek Namibië se mooie Loederitz en Walvisbaai met meer as 20 theaterproduksies. Warm raak op Revue 2016. Die beoordelaars se beoordeling word nou net strenger. Skole jag, is dit jag, excuse, ek moet seker sê jag. Ja. Skole jag om alles dat. Kunstefees wat op die MSC Sinfonia vanaf 30 April tot 5 Mei. Dis Junie en Mei het ewe skielik omgedraai my kop. Hier is die reels van Revue 2016. Blank. Nou ons moet ook dankie sê aan Michelle Hamilton, het ek die naam reg? Skies. Monique. Baie dankie aan ons drie laerskole van vanaand. Dis nou Jan van Riebeeck, Henops en wie nou weer baanbreker? Baanbrekers. Die skerms by laerskole, Henops Park, Jan van Riebeeck en Ons kyk natuurlik beide programme hier by Carnival City se Big Top Arena en wat dan nou meer gepas as die lekker sirkus tema. Carnival City is 'n volledige ook heerlike pryse op die spel. Want die wenskole se revies wen elkeen meer as Liz Meiring, oftewel Busy Lizzy, sanger? Liz, sing jy? Volgende week gaan loer ons na die hoërskole se revies van hoërskool Nee, hoërskool Sekunda, dis net die eerste ene. 20 theaterproduksies.